Vereenvoudig verhoudings, want eenvoud help ons floreer. Spreuke 13 vers 20 herinner ons dat 'n eenvoudige maar lewensveranderende waarheid 'n groot rol kan speel. En dit is: wie met wyse mense omgaan, kry self wysheid. Wie hom met dwaase ophou, word self sleg. In 'n wêreld waar ons met honderde mense verbind kan wees sonder om werklik naby aan enige iemand te leef, word hierdie wysheid al hoe meer relevant. Ons leef in 'n hiperverbinde era waar konstante boodskappe, kennisgewing, sosiale media ons laat voel asof ons oorvloedige verhoudings het. En tog ervaar baie mense groeiende eensaamheid. Navorsing toon dat oppervlakkige sosiale interaksies nie dieselfde emosionele voordele bring as diep en betekenisvolle verhoudings nie. Wanneer ons aandag versplinter is, verloor ons eintlik die vermoë om werklik teenwoordig te wees by mense wat saak maak in ons lewens. Eenvoud in verhoudings vra dat ek en jy moet kies. Dit vra dat ons ophou om ons energie te versprei oor 'n wye netwerk van kennisse en Facebook-profile en eerder 'n paar verhoudings intensief versorg. Dit kan beteken om jou sosiale kalender te vereenvoudig. Miskien net een koffieafspraak met iemand wat vir jou kosbaar is, eerder as 'n groot groep byeenkoms waar jy nooit tot die kern van 'n gesprek kom nie. Dink aan die innerlike vrede wat jy kan ervaar wanneer jy tyd spandeer met iemand wat jou werklik hoor. Dit is nou sonder die geraas van afleidings, sonder die druk om te presteer, sonder die oppervlakkigheid van vinnige digitale interaksies. En hierdie soort eenvoud is die een wat emosionele welstand bou, veerkragtigheid versterk en jou gevoel van behoort versterk. So kies vandag om jou verhoudings te vereenvoudig. Reik uit na een persoon wat vir jou belangrik is. Deel iets opreg. Luister met aandag en laat die gesprek jou innerlike lewe verryk. Wanneer ons eenvoud kies, dan maak ons ruimte vir liefde, vir wysheid en groei. En dis die dinge wat regtig saak maak. Dis wys. Leef geïnspireerd.